2023 het vir die landbou-industrie boere en verbruikers vele struikelblokke ingehou, soos beerdkrag, onvoldoende watervoorsiening, aangepaste regulasies en beleidsomgewings, falende infrastruktuur, misdaad, diefstal en politieke partye wat hulle eie agendas dryf. In 2023 het ons weer besef dat die kommersiële landbousektor een van Suid-Afrika se grootste bates is, maar dat dit steeds nie so behandel of erken word nie. Ons het gesien hoe misdaad toeneem, hoe ons ekonomie sukkel en hoe kaderontplooiing en SEB-regulasies die groei van ons sektor terughou, maar ons het ook ervaar hoe gemeenskappe hande vat en saamwerk om die groter doel te bereik, naamlik voedselsekerheid. Voedselsekerheid is van uiterste belang om die welstand van die wêreldse bevolking te verseker. Dit sluit in die beskikbaarheid, toegang en benutting van genoeg voedsame kos om aan individue en gemeenskappe se behoeftes te voldoen. Boere is die primêre produsent van die wêreldse voedselvoorraad en speel daarom 'n beslissende rol om voedselsekerheid te waarborg. Deur gewasse te verbou en vee aan te hou, verskaf boere nie net die noodsaaklike voedsel wat nodig is om ons groeiende bevolking te voed nie, maar hulle dra ook tot ekonomiese stabiliteit en plattelandse ontwikkeling by. Daarbenewens kan volhoubare boerderypraktyke soos gewasrotasie en grondbewaring help om die langtermyn beskikbaarheid van voedselbronne te beskerm. Boere is die sleutelagente wat die komplekse uitdagings van voedselsekerheid aanspreek en 'n voorspoedige toekoms vir almal verseker. Deur 'n vinnige terugblik op 2023 te maak, is dit juis hierdie sake genoem wat ons besef, dit is wat ons boere deurlopend gedoen het. Vir enige besigheid en dan ook elke plaas moet die einddoel steeds wees om winsgewend te wees. Dit beteken dat die markkragtoets geslaag moet word. Gedurende 2023 het TLU SA buiten die voortbou van bepaalde gevestigde dienste aan ons lede, soos die kundige span wat lede bystaan met hulle opvolgbeplanning, ook nuwe dienste van groot waarde vir lede beding. Lede kan voortaan as deel van hulle lidmaatskap gratis regsadvies ontvang 24 uur per dag en 7 dae week ten opsigte van alle strafsake en vuurwapenverwante siviele sake van 'n span kundige regsadviseurs. 2024 sal gewis eie uitdagings na vore bring. Die emosie wat rondom die verkiesing gaan ontketen word, hou 'n gevaar in dat mense maklik hulle fokus van hulle kernbesigheid kan verloor. Mag die boere altyd onthou die grootste bate wat daar is, is dat ons kos op die tafel van mense neersit. Mag ons daardie fokus behou. TLU SA bly 'n beginselgedrewe organisasie wat ekonomiese beginsels nastreef en die ideologiese negativiteit beveg. En daarom nooi ons boere, produsente, maar dan ook die verbruikers uit om te kom deel word van TLU SA en kom maak ons sterk dat ons kan positief bou vir 'n toekoms van uitnemendheid vir almal in beste belang.